Meneer, dankie. Ons het gelukkig so 'n klompie jare terug ons pensioenfonds verander, dat dit wat jy bydra is joune, en dit wat die gemeentes bydra, dra saam by tot die groei, wat 'n goeie ding was. Dit was ook 'n slegte ding, in die sin dat ons ou pensioenfonds het baie gehelp met, nadat ek 'n pensionaris is en my volle mediese fonds bydra moet betaal, verstaan ek hoekom ons ouens gesubsidieer het altyd, maar nou werk het nie meer so. So, dat is nie een manier, in termen van die pensioenwet, kan niemand dit van jou wegneem. Jy kan jou volle voordele met jou groei neem en by enige ander fonds gaan aansluit. Die dag as jy as predikant bedank, kan gaan die selle gebeur. So, dit is nie een manier om af te dreig nie. Die ander is om te sê, jy gaan jou bevoegdheid verloor. So, dit is ook so'n spook wat opgehang word. Maar dit is nie so makkelijk om dit van mense weg te vat. Was vir my hartseer, want dit is die aard van die gesprek. In plaas van dat ons na die diepte gaan van die verskille en dit werklik met mekaar uitpraat en tot 'n sinvolle oplossing kom, dit wat die methodiste gedoen het, wat Theo vir ons inderdaad uitgewys het, is ons in die kerk op daai manier dat ons mense met materiële goed afdreig, sê die gemeentes gaan hulle eiendomme verloor en dat al hierdie dinge belangrik word. Julle weet dat die hervormde kerk het ook so skering gehad, hulle het 'n klomp bondsgemeentes wat baie ook maar lyk soos ons doelerende gemeentes. Hulle is in 'n gewellige hofsaak op die oomblik gewikkel oor die beheer oor daardie eiendomme. Byvoorbeeld in Rustenburg het die kerk baie sake eiendomme. En die ouse daar weggebreek en nou is daar natuurlik 'n poging om dit op 'n wetlike manier te probeer terugkry. Maar vir wie? Om dit op die ou end vir 15 ouens in 'n gemeente te kry met 'n hele kerkgebou. Die wat agterbly, want die 90% is weg. En saam met die bondsgemeente is weg. Wat se kom ons sê dit vorm van meer lewendheid en van liefde leef daarmee saam. Net 'n klein dingetjie wat ek wil noem. Ek lees na die dag toe die groot kerkskering plaasvind in 1857 tussen die wanneer was die groot kerk 1884 85 was die vereniging gewees. En toe daar mos 'n klompie gemeentes dis 1884 85 'n klompie gemeentes agtergebly, maar toe maak Standerton hier nie ver van ons af 'n hofsaak. En dit is nou die ouens wat wou agterbly en die natuurlike voortsetting van die hervormde kerk wou wees. En toe doen Rustenburg dit ook. En toe besluit Rustenburg, anders as hier, dat hulle die bates sal verdeel. En toe maak die ouens wat die ou kerk behou het geld by mekaar en hulle gee dit vir die nuwe ouens. Nogal iets teeu van dit wat jy nou daar gesê het, wat by die methodiste gebeur, sodat elkeen 'n ruimte het om te kan aanbid. Sodat elkeen 'n pensioen het. Sodat elkeen ook kan leef en dat jy ander kan laat leef. Maar daar's vir my 'n ander gesindheid agter dit om mense te met materiële goed af te dreig terwyl dit hier om teologiese, diep teologiese sake gaan. Goed, nog iemand? Gert van Rensburg van Dalini gemeente Brits, ons het gekom, ons is dankbaar om hier te wees. Ek is opgewonde vandag. Professor het gesê, ons is baie in die kerk, ek sien nie so baie, ek sou graag wil gehad, ons moet gesit tot daar by die platform vanmôre om die boodskap te hoor. Ek dink nie die probleem is vir die broers wat hier sit nie, maar vir my as ouderling en lidmaat van die kerk is ou bekommerd die pad vorentoe. Ek is so opgewonde om vandag te hoor, daar is sprake, want in Handelinge sê, en dagliks is by die gemeente gevoeg die wat gered word. En met hierdie besluite wat nou vandag is, is dit hartseer, daar sal min mense gered word as ons met hierdie goed aangaan. Ons sal wees soos in, toe hulle Jesus soek, toe was hy by die skare en toe kry hulle hom daar, en hy vra maar, wat maak jy? Toe sê, het julle nie geweet, ek is besig met die dinge van die Here nie. En dit is wat ons, as ons aanbeweeg, sit ons dan sonder die Here. En daarom is ek so opgewonde, want ou wil vir jou kinders sê, jou kleinkinders, waarheen gaan ons? Ek kan nie met die kerk aangaan oor 10,
10 jaar sit die klomp daar en hou haantjies vast en goeikies en sê wat, dan is dit hartseer besigheid, want dit is een gemors en dit is geen huwelik, hierdie goed waarmee ons nou moet debatte voer wat geen debat het op die skrif nie. Maar ons is een gemeente week, twee weke terug doleer waarvan ek baie opgewonde is, my dominee Stefan is saam met ons. En daar is baie werk voor om te, want in ons ring in die gemeente is baie wat nie die standpunt wil neem nie. Maar professor net vir my antwoord wat, vir ons gemeente en ons lidmate, ons oor vandag, ons wil, is makkelijk om te sê, ek vat my tas ek en daar gaan, maar vir my lerende ouderling wat die boodskap uitdra is fantastisch om ondersteuning te gee. En sê hier, ons is nie inbreker nie, ons het vandag gehoor, die inbreker moet inkom, om saam met die inwoner te kom sit in die evangelie te hoor, dat hy kan deel word, anders moet hy uitbreker word. En ek is dankbaar dat, ek sluit daar professor, dit gaan daar om, die kerk, in die kerk is, tussen jou wieg en jou graf, moet jy keuse maak om die Here te vind. En ek is so blij, wat die professor gesê het, as ons daar begrawe word, moet ons kan sê, jy het jou einddoel, jy het arriveer, jy het jou doel bereik, of jy het jou doel gemis, en dis waar oor kerk gaan, as ons nie dit het nie, dan het ons die hele kerk verloor, en ek wil dankie sê vir gemeentes wat doleer, ons wil regtig vra dat daar meer sal bykom, dat ons die waarhede van die skrif, die evangelie nog verstaan, dat ons tot bekering kan kom, en dat ons daardoor opgewonde die Here kan vind, anders is daar geen kerk, dan is dit dit klap wat jy aansluit, en een lidmaatskap kryk, en jy gaan dood sonder die Here, en dan beteken dit absoluut niks, dankie. Is hy aan. Goed so. Baie dankie daar uit die goeie ou Britswereld. Verlang dikwels na julle daar so as ons bietjie koud kry in Pretoria. En aan die ander kant het ons heel wat bande daar so. Kom ek antwoord net en sê dit wat jy gesê het, broer van Rensburg, as ek jou so mag aanspreek sommer, want ek is Hoffie, net basis te sê, ons het iets van ons opgewondenheid, iets van ons enthousiasme oor kerkwees in die loop van tye verloor. Ons het verloor vanweer die feit dat daar natuurlijk in ons wereld hierdie sogenaamde secularisatie aan die gang is vir wereldliking, dat die kerk ook maar soos die wereld beginne functioneer het. Maar ons het dit ook verloor, onder andere omdat ons focus verloor het. As ek moet dink aan die geskiedenis van die NG Kerk in die laaste 10, 20 jaar, en ek wil my nie eerstens primair uitspreek oor selfde geslagverhoudinge nie, maar oor die feit van die woord wat ons eintlik maar tweede viool laat speel het, die woord van God. Is dit een kwestie van dat ons met soveel ander sy kwesties, verskoon my Engels, ek het baie sterk Afrikaans groot geword, maar somme net om dit gemakkelijker bietjie te maak, maar met soveel side issues bezig was in die kerk van Christus, dat ons vergeet het van die basics, van die basisse. En dan net derdens net by te voeg, dat daar ook via die Kairos beweging, ook via die doleerbeweging, een nieuwe ywer sal begin vir die koninkryk van die hemele. Ek dink ons moet dit vir mekaar duidelik sê, die kerk van Jesus Christus is kritisch belangrik, en ook die NG Kerk met een wonderlijke stuk bijdra aan die verlede, met sy foute, maar ook sy mooie kante, en nou ook met sy mooie kante, en sy foute, maar dat ons voorintoe gaan met enthousiasme en met ywer vir die koning der konings te werk en te ywer. So ek associeer my heel hartig. Ek wou ook miskien net aansluit by wat broer Thiel gesê het, ons moet nie dink dat hier nie reeds een proces aan die gang is nie. Een proces van reformatie is reeds oor een aantal jare. En die liewe vader het dit op baie maniere voorberei, via kerkvergaderings en via standpunte van individue, en skryfwerk en wat nie alles nie. Dis reeds aan die gang.
Dis nie 'n kwestie van dat ons nou maar skielik besluit het, ons gaan 'n pad beginne loop nie. Maar die grond is voorberei, ons is reeds aan die gang, ons moet met langsame haas, dit denk ek is die antwoord in termen van die hele kwestie van wanneer gebeur dit, die proses is reeds aan die gang, maar met langsame haas moet ons ook implementeer dit wat broer Tiel gesê het. Goed. Goeiemôre, ek is Dirk van Deventer, ouderling hier van Goede Hoop. Ek wil net baie dankie sê vir die voorleggings wat van ons gemaakt is vandag. Dit is eintlik, dit is goeie nuus en ook baie slegte nuus. Nou, ek wil net, dit is 'n ding wat my al lank al bekommer, as daar word ongelooflik klem gelê op gay-huwelike. Alles om dit, selfs in my eie gesin, is die acties wat nou wil plaasvind met dolering en al hierdie goed, dink die mense, dit gaan net oor gay-huwelike. Dit is die hele ding. So mense is baie oningelig oor die totale saak. En dit is die ding wat my al lank al bekommer, ek het al met Domies Anton ook daarover gepraat, dat mense besef nie wat gaan aan in die kweekskole nie. Toe ek in gesprek tree met my bure en selfs my gesin en vertel maar wat dieper liggend is wat by kweekskole aangaan wat ek ook nie heeltemal oor duidelikheid gehad het nie, toe verander die prentjie heeltemal. So ek wil net sê, jy kan bome plant, jy kan enige iets plant, maar as jy hom nie kos en water gee nie, gaan hy nie groei nie. So wat my betref, dink ek, die proses is baie goed, alles is baie fyn uitbeplan. En jy kan nie net in die ding inklim en sê, nou gaan ons hierdie ding doen nie. Maar ek dink die mense is baie oningelig. Die mense op voedselvlak, die mense op die, in die gemeente is oralste. Soos ek sê, in my eie gesin is oningelig oor hierdie saak. So wat ek wil vra, ek weet nie hoe dit gedoen kan word nie. Ek sê altyd, die pen is baie magtiger as die swaard. So die acties wat ons om hierdie ding te maak suksesvol wees, moet ons, jy kan maar sê, die hele landse mense betrek en inlig oor wat aan die gang is. En ons grootste probleem is, wat ek kan sien, ja, gay-huwelike is 'n baie groot probleem, dis heeltemal teestrydig met die wet en die Bybel, maar hulle is welkom in ons kerk. Hulle moet hulle net bepaal by die kerklike orde en die Bybel. Maar hierdie dinge, dat die woord van die Here verdraai word, dis niks anders as dwaalleer nie, dis 'n ding wat nou al 'n geruime tyd kom, en ek dink hierdie goed moet uitgelig word. Hoe dit gaan plaasvind, kan ek nie sê nie, maar ek dink ons moet regtig ernstig aandag aan dit gee. Baie dankie. Ek dink dit is 'n verskriklike belangrike opmerking. Ek wil vir iets wys. Ja, daar word nou maklik gesê, ek sien nou by die ISM vergadering wat pas afgeloop het, dat daar gesê word vir al die Kairos netwerk, ons maak verdag. Mense staan op en sê, maar dis nie hoe ons is nie en dis meer. Hier is 'n uittreksel uit die amptelike webblad van die Teologiese fakulteit aan die Universiteit van Pretoria. Nou, ek stuur nou my seun as voorbeeld om 'n gereformeerde teologiese opleiding te kry. Dit beteken dat ons die Bybel sal lees vanuit 'n gereformeerde hoek. Ons sal hom lees, soos broer Tiel gesê het, vanuit die solas. Ons sal die gesag van die skrif onvoorwaardelik aanvaar. Ons sal skrif met skrif lees. Ons sal die Ou Testament en die Nuwe Testament geïntegreerd lees, ons sal die tradisie lees, en kyk hoe daar oor al die eeuwe daarmee gehandel is, ons sal die mooi gereformeerde beginsel volg, van dat jy die waarheid altyd saam met ander moet soek, daarom sal ons ook saam met ander kerke daarmee handel, ons sal met ons ekumeniese venote, Prof Hoffie is
Groot Gees ook daarvoor en ek ondersteun hom graag, dat ons nie kerkistisch moet dink nie, maar ook in die ware sin van die woord ekumenies moet dink. Nou staan daar op die webwerf, professor Innes van Eck wat daar is, en skies dat ek een naam moet noem, want daar word gesê, ons is wat? Spoke. Ons is so, ons is gesigloos. Hy het een video ook hiervoor aangebied, en nou sê die departement Nieuwe Testament, en jy moet onthou dat by theologische opleiding is die, al die vakke is belangrijk, maar die een vak wat eindelijk ons vorm en school is die Jesus leren. Staan daar, hier lees ons die Bijbel uit verskillende perspektieven, feministisch, liberaal theologisch, maar die selle asem sê die ouders vir ons, hulle is nie liberaal theologisch, maar het staan op hulle papier. Ons lees om postkoloniaal, ons lees om anti-imperiaal en ons lees om African, met andere woorden, in Afrika context. Niks oor gereformeerdheid. En dis ook om ek denk dat die vraag is verskrikkelijk belangrijk. Dat daar is ander geeste, daar is ideologie aan die werk. Broer Piet Otto sit ook hier, hy is ook deel van ons paneel, eindelijk moet hy ook hier kom sit, wat vir u al die details sal gee van al die geeste en krachten. Hoe filosofie werk. Ek het hier een paar goed saamgebring oor wat in die korante gesê word, wat iemand soos Neil Jackson sê oor dat die Sabbat is vir die mens gemaakt en nie die mens vir die Sabbat nie, en dan gaan hy oor en sê die huwelik is vir die mens gemaakt en nie die mens vir die huwelik nie, oor die klein verskuivinge in denken. En dit is die hartseer, dat dit nie meer om suiwer theologische opleiding gaan nie en nie meer dat ons werkelijk onder die leiding van die geest, die wapen wat broer Tiel vir ons hier gewys het, die kandelare waar, dis die gemeentes, die kerke waar die geest tussendeur wandel en die duif wat op ons neerdaal nie, maar dit gaan oor ander strominge wat ons beïnvloed. So ek dink dit is ons probleem en ons sal dit moet aanspreek. Ek wou miskien maar net heel aan die einde sê, dit wat ons broer hier uit Secunda self gesê het, kritisch belangrik, en ek wil vir julle aanmoedig, lees webwerwe, kyk na webwerwe, en lees in die kerkbode. Ek het die voorreg op die oomblik om 3 artikels in die kerkbode te publiseer, waar ek baie sterk eintlik uitkom, op 'n regheid manier, maar 'n liefdevolle manier, en ek wil net aan die ander kant ook 'n baie duidelike persepsie wat moontlik van ons geskep word. Ons is nie 'n klomp, en dan praat ons nou nie oor politiek nie, ons is nie 'n klomp verkrampte mense nie. Ons is die hoofstroom van die NG Kerk van Suid-Afrika. Dus, gaan voluit voort. Ons is die reformerende deel van die NG Kerk. Ek dink dis net baie belangrik, dat ons nie uitgewys word as die klompie oudtydse mense nie. Mag ek nou, prof Hoffie het nou een ding getrikkel wat ek wou dit terughou, maar ek moet vir u sê, professor Heinz het vir ons gesê toe ons studente was, in Matteus 16 sê die Here Jesus, op hierdie rots gaan ek my kerk bou, die poorte van die doodryk sal het nie oorweldig nie. Hy sê, meneere, daar is 'n belofte in die Bybel, dat die kerk van die Here Jesus sal staan tot by die wederkoms. Maar, meneere, onthou, daar is geen belofte in die Bybel wat sê, die NG Kerk gaan staan tot die wederkomst nie. Die NG Kerk sal staan, solank as wat hy kerk van die Here bly. Oomblik wat die NG Kerk ophou om kerk van die Here te bly, is daar geen waarborg vir sy voortbestaan nie. En dit geld van ons allemaal, daarom baie belangrik dat ons wat deel is van die behoudende deel van die NG Kerk, dat ons seker maak, ons bly kerk van die Here.